Wat gebeur wanneer God se lig ons donker plekke indring? Luister na hierdie woorde uit Matteus 2 vers 3 en 4. Toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld en die hele Jerusalem saam met hom. Hy het al die owerpriesters en skrifgeleerdes van die volk bymekaar laat kom en hulle uitgevra waar die Christus gebore sou word. Nou neem 'n oomblik en let op daardie woord ontsteld. Nou hier is iets besonders wat ons maklik miskyk. Herodes was nie bang omdat Jesus 'n baba was nie. Hy was bang omdat Jesus 'n ander soort koning was. Herodes regeer deur beheer, geweld en vrees en Jesus kom as 'n baba, kwesbaar, stil, sonder mag. En tog, dis presies hierdie sagtheid wat Herodes ontstel. Die Kersverhaal wys vir ons God se lig bedreig nie ons lewe nie, dit bedreig ons illusie van beheer. Herodes vra die skrifgeleerdes waar die Messias gebore sou word, maar hy gaan nie self Bethlehem toe nie. Hy weet wat is die regte antwoorde, maar sy hart bly gesluit. Kersfees vra vandag vir ons, waar is ek soos Herodes? Waar hou ek vas aan beheer, status, selfbeheptheid en raak ek ontsteld wanneer Jesus naby kom? Nou ek wil jou vra om saam met my deel te neem. Sit lekker rustig, sit jou hande oop in jou skoot as 'n teken van jou ontvangs en asem stadig in. Dan sê jy saggies in jou hart, Here, ek laat gaan. En dan asem jy uit en sê, U is koning. Kom ons bid ook vir iemand, kry iemand nou in jou gedagtes. Here Jesus, ons bring vandag mense na U toe wat leef onder vrees, beheer en innerlike onrus. Ons bid vir leiers, ouers, base, onderwysers en ook vir die wat onder hulle besluite lei. Waar mense soos Herodes leef uit vrees vir verlies, laat U vrede inkom. Waar daar geweld, manipulasie en magspel is, laat die nederige kind van Bethlehem harte sag maak. Ons bid veral vir iemand wat U nou op ons hart plaas en noem hulle naam nou stil voor die Here. Here Jesus, ons kom nie om te vernietig nie, maar om te red. U word gebore nie in 'n paleis nie, maar in 'n stal, want U is nie bang vir ons donker plekke nie. Help ons om nie soos Herodes ontstel te wees nie, maar soos die wyse manne te buig en te aanbid en met vreugde te gee wat ons het. Ons vertrou U, U is naby, U is hier. Bly nou net vir 'n paar oomblikke stil. God is nader as jou asem. Jy hoef niks te bewys nie. Die kind van Kersfees is by jou. Amen.